Administrateurs en jong oumas, ek hoor julle en ek het 'n oplossing, maar luister gou-gou hier. Ek is ook 'n ouma, al is ek 53. Ek voel ook so. Kon nie eers my krag betaal hierdie maand. Nou julle, dit was ek ook gewees. As daar ietsie ekstra gebeur het, was ek in die sop. Toe het ek op hierdie aanlyn geleentheid afgekom. Dit het alles vir my verander. Maar ek moet ook vir julle sê, ek het baie gebid oor hierdie saak. Heel eerstens het ek gebid en vir die Here gevra, as ek hierdie ding moet doen, asseblief maak die fondse beskikbaar, want ek het nie die geld nie. Tweedens, toe ek gesukkel het en nie geweet het of ek kop bo water gaan kan hou nie, het ek uitgereik na die Here en ek gevra, help my. Ek het my besigheid gebaseer op die Jabesgebed. So ek gaan vir jou aanraai, gaan kyk na die Jabesgebed. Dit is powerful. Jabes het met God gepraat en vir hom gesê wat hy nodig gehad het en God het dit vir hom gegee. Nou wil ek ook vir jou sê, gaan na hom toe en vra vir hom om vir jou te gee wat jy nodig het. Natuurlik moet jy van jou kant af ook iets doen. Wat ek gedoen het is, ek het my program gekoop, ek het my outomatiese stelsel met hulp aan die gang gekry en toe het ek begin opdaag. Elke liewe dag het ek opgedaag vir my besigheid, want as ek vir 'n werk moes opgedaag het, elke liewe dag, net na 6 in die oggende was ek by die werk gewees, om 'n salaris te kry wat elke maand presies dieselfde is. Of ek werk toe gegaan het terwyl ek baie siek was, of ek werk toe gegaan het terwyl ek baie hartseer was, maak nie saak wat my omstandighede was nie. Ek moes werk toe gaan vir daai selfde salaris. Nou staan ek op in die oggende en ek gaan vir my besigheid opstaan. Maar my besigheid betaal my in dollars. En ek kan vandag $600 verdien. Ek kan $300 verdien. Ek kan $900 verdien. Kan jy verstaan hoe amazing dit is om 'n sale te kry van $600? Dis net oor die R10,000. Een transaksie, een 'n week, gee vir jou 'n inkomste van R40,000. Ek het nie meer as dit nodig nie. Vir my is dit goed genoeg. En daarom sê ek dan vir die Here, dankie vir my tentpenne wat geskuif is. Ek gee demos elke liewe dag vir mense wat navraag doen, sodat jy kan sien waaroor dit gaan voordat jy koop. Ek sien uit daarna om van jou te hoor. Sê net demo.